Ok, vandag praat ons oor hoek op 'n kartesiese vlak. So dit is terug op 'n assestelsel. 'n Assestelsel word ons genoem 'n kartesiese vlak. So 'n y-as en 'n x-as maak 'n kartesiese vlak. Nou, ons moet dink aan hierdie lyn wat van die middel af kom as 'n radius van 'n sirkel. So die belangrike ding van 'n radius is dit is 'n lengte van 'n lyn. En 'n lengte van 'n lyn kan nooit negatief wees nie. So daai radius gaan altyd positief wees. Jy sal nog sien waar dit vandaan kom. So kom ons sê ek het 'n driehoekie geteken. Daarso is hy. En theta is die hoekie waarop ek staan. Die hoek theta word altyd gemaak van die positiewe x-as af. So daar is die x-as en van die positiewe x-as af. So as ek staan op theta, nou moet ek onthou wat was sin, cos en tan. Sin was teenoorstaande op skuins. So, nou is hy y op r. Cos was aangrensend op skuins en nou is hy x op r. Tan was teenoorstaande op aangrensend en nou is hy y op x. So dis die nuwe verhoudings vir sin, cos en tan. Nou gaan ons kyk verder. Kyk. As ek 'n kartesiese vlak het, dan is hierdie die eerste kwadrant, tweede kwadrant, derde kwadrant en vierde kwadrant. Okay, wat beteken dit? Dit beteken ek het die spasie in 4 kwarte gedeel en ons nommer hulle, die eerste en die tweede en die derde en die vierde een. Dit moet ek ken. Dan sit ek daarby die cast, C-A-S-T, ons begin hier onder, cast. Okay, nou, C, A, S en T. A beteken almal is positief in hierdie kwadrant. Sin, cos en tan is positief in hierdie kwadrant. Dan S beteken net sin is positief in daai kwadrant. T beteken net tan is positief daar. En C beteken net cos is positief daar. Dit beteken as ek 'n hoek tussen 270 en 360 het, dan gaan dit 'n positiewe antwoord gee vir cos. Soos byvoorbeeld cos 271, hy lê hierso, nê? En dit gaan definitief 'n positiewe antwoord vir ons gee. Kyk, dis net 'n voorbeeld. Nou, ons gaan driehoekies moet teken. In die eerste kwadrant, ons teken hom altyd uit die middel uit en na die x-as toe. Dan het ons 'n 90 grade hoekie daar en theta is die hoek wat ons het met die positiewe x-as. So in die eerste kwadrant lyk hy so. En dan het ons vir x, y en r. In die tweede kwadrant gaan hy uit die middel uit en na die x-as toe. In die derde kwadrant uit die middel uit na die x-as toe. Vierde kwadrant uit die middel uit en na die x-as toe. Laat hy dan lyk soos 'n strikdassie. Die belangrike ding is, dit moet lyk soos 'n strikdassie, maar onthou ek gaan net eintlik een driehoekie op 'n slag teken. Ek gaan nie hulle almal teken nie, dis hoekom ek die ander met stippe lyne geteken het. Ek moet besluit waar om die driehoekie te teken. Die rede hoekom ek sê die strikdassie is want baie keer doen mense vir my dit. Hulle sê, hy moet hier in die tweede kwadrant wees, daar's die driehoek. Nee, dis verkeerd. Ek moet nie die driehoek teken so nie. Hy moet uit die middel uit en na die x-as toe, dat hy deel vorm van die strikdassie. So, hoe gaan hulle dit nou vir my vra? Hulle gaan vir my vra, in watter kwadrant lê die volgende? En dan môre gaan ons die ander vraag sien. So, kom ons doen dan nou 'n paar voorbeelde, om te laat jy kan sien hoe dit nou gaan gevra word. Ok, kom ons doen 'n paar voorbeelde. Op bladsy 81 se oefening 7, B, D en E. Ok, doen dit sommer op jou blokkiewerk, daar hierbo aan sommer. Wil net vir jou wys hoe gaan hulle nou hierdie vir jou vra, net vir vandag. Nou, bynommer, hulle sê, in watter kwadrant sal die terminale arm van hoek theta lê indien? So hulle vra eintlik vir ons, waar gaan die driehoekie wees? In watter kwadrant gaan die driehoekie wees? Maar ons gaan sommer die driehoekie gaan teken, maar hulle vra vir sin,
theta moet kleiner wees as 0 en cos theta moet kleiner wees as 0. Nou, as ons gaan dink aan hierdie, moet ons heel eerste ons kwadrante gaan teken en ek moet vir myself sê, dis kwadrant 1, kwadrant 2, kwadrant 3 en kwadrant 4. C, A, S, T, nee? En ek kan die grade ook gaan inskryf, 0 grade, 90 grade, 180 grade, ek moet hierdie uit my kop uit ken, 270 en 360. Right, nou sê hulle, sin moet kleiner wees as 0, dit beteken sin moet negatief wees en kos kleiner as 0, kos moet negatief wees. Waar is sin negatief en kos negatief? Onthou nou, by die A is almal positief, by die S is sin positief, by die derde kwadrant is net tan positief. So dit is waar kos en sin gaan negatief wees. So met ander woorde, ons gaan daarso teken, ons gaan 'n driehoekie hê wat daar uitkom. Dis die derde kwadrant. Mevrou, kies jy net waar jy driehoeke wil invoer? Nee, hulle sê vir jou, hy moet wees. Ek verstaan sê maar jy het jou blokkie waar dit gaan negatief wees, maar het jy dan 'n sekere plek om die drie te teken of? Nee, jy moet jou eie een gaan teken, jou eie assies en als. Ja, Ja, en jy maar net in die tan kwadrant is, teken ek enige plek daar driehoek of? Nee, hy moet, okay, so jy teken hom sodat hy soos 'n strikdassie lyk, né? In daai kwadrant. So hy gaan altyd so lyk as hy in die derde kwadrant is. Enige driehoekie, hoef nie spesifieke grade of wat ook al nie, dis sommer net 'n rolweg driehoekie. Maar hy moet in daai kwadrant wees en hy moet deel wees van die strikdassie. Jy kan self lengtes besluit. Jy kan self lengtes besluit en al daai goed. Moet hom net nie te klein maak nie. Julle sal sien môre hoekom. Okay. Nou nommer D. Ek gaan jou gou los om nommer D self te doen. Nommer D sê hulle waar tan theta kleiner as 0 is en jene, maar hierdie ding maak nou lelik. Waar tan theta kleiner as 0 is en waar cos theta kleiner as 0 is. Okay, gaan figure gou dit uit. Waar lê hy? En ook nommer F waar cos theta kleiner as 0 is. En theta lê tussen 0 grade en 180 grade. Okay, so gaan kyk gou daai twee, doen hulle gou self. As jy by die huis is, druk pause, gaan doen hulle gou en dan kom jy terug. Okay, iets wat ek net vergeet het om te sê is, die hoek word altyd gemaak met die positiewe x-as. Met ander woorde, die hoek begin altyd op die positiewe x-as, dan gaan hy al die pad tot by die radiuslyn. So daai is die hoek theta, maar daaroor hoef jy nie te veel te worry nie. Ons maak maar net of hy daar in die hoekie is, daar. Okay, maar jy moet dit daar by teken. Jy moet daai pyltjie met die theta teken. Ja? Is nie kos wat theta Nee, ek het dit net so uit die boek uit afgeskryf. Okay. Jy hoef niks sewe nie. Ja. Okay, so nou by nommer D. Hulle sê waar tan theta kleiner is as 0. Dit beteken hy is negatief. En cos theta kleiner as 0. So dis negatief. Waar is cos en tan negatief? By S of by die tweede kwadrant. Okay, so dan gaan teken ek hom so. Daarso is my driehoekie. Theta is van die positiewe x-as af tot by die lyn. Ja, en jy moet sê hierdie is kwadrant nommer 2. Okay. Jy moet die theta daar inteken asseblief. Jy moet die 2 teken om te sê dis in die tweede kwadrant. Of jy kan maar gewone 2 ook maak. Dan moet jy net skryf 2de. Jy kan so 2 maak of jy kan sê 2de so. Okay. Ouens, as jy iets wil vra, nommer F,
Nommer F sê cos theta moet kleiner as 0 wees, so hy moet negatief wees. Nou kom ons kyk, cos moet kleiner as 0 wees en theta moet tussen 0 en 180 wees. Watter twee kwadrante is tussen 0 en 180? Hierdie een en hierdie ene, 1 en 2, is tussen 0 en 180, maar cos moet negatief wees. Waar's dit? In die tweede kwadrant. Ok, so, ek gaan teken ek om. Twee kwadrante. Hy gaan presies eintlik lyk soos die boonste ene. Soos nommer. Daar's hy. Daar's sy antwoord. Hy gaan wees in die tweede kwadrant. En so. Kyk, so jy gaan driekies van hulle, net soos ons nou driekies gedoen het, gaan jy doen vir huiswerk. Nommer A, C en E, die linkerkantste nommers, gaan jy doen vir huiswerk. Net daai 3. Jy moet net gaan uitfigure in watter kwadrant hulle kom asseblief. En dan kan ons dit ons